Right, Kragdag gee net al hoe meer en meer. En ons het vir julle 'n verrassing hier van Lekker Waan af. Ek gaan nie nou vir julle sê nie, julle moet hierso kyk. As julle self belangstel om te kyk wat Lekker Waan het, kom by die Kragdag Expo uit. 3-dag expo, 6 tot 8 Augustus by die Diamantvallei goed. Een kaartjie kry jy die hele naweek in, so dis werklik waar die moeite werd. Ons praat bietjie met Ryten van Lekker Waan om te hoor wat het Lekker Waan vir julle. Middag Ryten, hoe gaan dit? Nee, daar's die klagtes hier, daar's die klagtes Ja, hier. ek spam dit hoor, ek spam dit hoor. Okay. Julle het nou 'n nuwe karretjie hierso, die Lekker Waan 1.1. Daai is die TLG, die rooie, net vir die mense. Hier's Lekker Waan se 1.1. Ryten, vertel ons bietjie, hoekom het julle besluit om julle eie elektriese nutsvoertuig te maak? Man, ons wil graag 'n driewielietjie hê waar ons onsself aan kan koppel, die Lekker Waan. So ons het die 1.1 uitgebring. Meerendeels ook vir bietjie die goedkoper klas. Daar is mense wat bietjie gevra het vir 'n goedkoper weergawe, net om vinnig by 'n plekkie uit te kom, 'n pomp te start of so tipe iets. So toe het ons besluit op die 1.1. Okay, nou so vir die van julle wat nie weet nie, die 1.3 beteken die bakspasie is 1.3. So nou met die Lekker Waan 1.1 is dit dieselfde prinsip wat ons volg, is die bak 1.1 meter. Hoe werk dit? Ja, dis korrek. So sy bak is 1.1, soos jy nou gesê het, ons lekker TLG is 'n 1.3. So hierdie baklengte is 'n 1.1 lengte. Wat dit baie lekker maak, is hy het ook dieselfde funksie. Hy kan ook lekker tip. Ah, okay. So jy kan nog steeds maklik uittip. Sy bak is ook 'n bietjie meer rugged, soos jy kan sien. Hy is nou aan 1. Wat hom bietjie meer sterker maak. Ja, Met vir jou net bietjie toemaak. meer rigiditeit gee dat hy nie in dele oopvou nie. Ag, en dan ook belangrik is jy kan nog steeds sy tailgate oopmaak, sou jy die nut daarvoor wou gehad het. Ah, okay, so jy kan nog steeds hierso agterop laat. Wat dit lekker maak vir 'n Jack Russellkie of 'n toolbox. En dan op die punt, hoeveel kan ek in hierdie bak laai? So op jou bak self kan jy so 150 kg laai. Okay, so dis darem 'n redelike gewig. Soos jy sê, dis kan meer as genoeg. darem 'n toolbox of selfs 'n pivot wheel ry as jy moet. Yes. Wat hom ook bietjie spesiaal maak, wat ons 1.3 nou nie het nie, is ons het besluit op hierdie enetjie vir 'n low range. Okay. So wat hy mos nou fisies vir jou in 'n lae rad ratio sit, al wat jy doen is jy trek net die lever af. So dan sit hy ook vir jou 'n bietjie meer torque op die wiele, sou jy dit nou wou nodig hê. As die grond bietjie losser is of jy kort bietjie daai Net daai ekstra. Ekstra oomph, ja. Dan sal jy ook sien aan die voorkant het ons 'n bietjie gekyk na 'n meer rugged stel voor. So ons het sy shocks, maar ook spring loaded. Wat hom bietjie meer rugged voormaak. Hy kan bietjie meer punishment vat voor. Ja, die 1.3 het nou nie daai bietjie ekstra rugged springs nie, waar die 1.1 nou regtig waar meer harregat is, as ek dit so Dis kan korrek, dis korrek. Hy kan 'n bietjie meer taaf, ja. Bietjie meer ja. vat. Nou sê vir my bietjie, dit is nou 'n elektriese voertuig. So ons werk op 'n range, ons werk op 'n topspoed. Dis korrek. Wat is dit op hierdie 1.1 van So julle? wat dit lekker maak op hierdie 1.1, ons het besluit om by ons 38 ampere loodsuurbatterye te hou. Okay, hou by wat werk. Wat ons nou al doen vir jare lank. So die rede hoekom ons op daai besluit is, met die kleiner en die ligter gewig wat hy het, ry jy ook verder. So jy doen so 50 km op 'n full charge met hierdie ouetjie. Jessie. So daar is maar altyd ouens wat daai net daai ekstra paar kilos soek. Ja, presies. En 50 kilos vir net op die plaas ry, want hierdie een gaan net op die plaas, is meer as genoeg. Ek bedoel, Ja, nee, dit is. as jy 50 kilos op 'n dag ry verder, dan kyk jy na eintlik ietsie meer, maar hierdie is regtig waar ideaal vir enige plaasgrootte. Dis hy. So ja, veral die ruggedness is 'n dingetjie waar ons op gefokus het op hierdie ene. Nou, sê vir my bietjie hoekom ek in kontak met Lekker Waan, het sy ek soek 'n demo of ek weet wat se een ek soek, het sy 'n 1.3, 1.6, die minis, die beasts en nou hierdie Lekker Waan 1.1. Hoekom ek in kontak met julle? Jy is meer as welkom. Hulle kan ons kry oral op sosiale media. Ons is op Facebook, ons is op Instagram. Ons is oral op sosiale media. En dan ja, ons het 90 agente in die land. So as jy ons kantoor bel, dan kan ons jou verwys na die naaste agent toe. Ons het selfs ook 'n groot warehouse in Centurion waar ek en Rian is. Hoofkantoor sit in Wellington in die Wes-Kaap en dan het ons ook 'n groot warehouse in PE in die Oos-Kaap. Daar sê Ryten, ek gaan nie te veel van jou tyd steel nie. Dankie baie. Sê vir my laaste ding. Hoekom moet ek kyk vir 1.1? Man, dit is 'n baie baie goedkoper oplossing vir enigiets wat jy wil doen. Sy retail nou vir 24 250. So dit is 'n verskriklike goeie prys. En dan, soos ons sê, hulle het hulle nou al oor en oor bewys en dan parte is ook reg om beskikbaar net waar jy dit wil hê. Op daai punt, ek weet julle het ook 'n Augustus special aan die gang. Op watse modelle is dit van toepassing? Dis korrek. So ons het op ons 1.1 lekker TLG wat die manne nou, ag, ons 1.3 lekker TLG wat die manne nou al ken. Ons het op hom 'n 10% afslag. Ons het op ons 1.6, die groter boetie, ook 'n 10% en dan ook op ons Noddy, die vierwiel Noddy, het ons ook 'n 10% afslag. As ook ons EEC 1.6. Ja, die padwaardige. Dis korrek. Daar sê. Ryten, dankie baie. Ek kan nie wag om te sien hoe hierdie lekker waan die pad oorneem. Daar sê. Dankie man. Dankie, Ryten. Right, dit was Ryten hier van Lekker Waan af hier by die Kragdag Expo. So, soos hy gesê het, boonbehalwe hulle splinternuwe goedkoper alternatief, die 1.1 Lekker Waan, het hulle daai 10% discount op hulle vier reliables, die vier wat ons die Lekker Wane voor ken. As jy belangstel en jy is in die omgewing, kom maak 'n draai hierso by die Diamantvallei goed hier in Ryten, heel toevallig by die Kragdag Expo. Of as jy belangstel, kom in kontak met Lekker Waan. Dis regtig waar daai oplossing vir jou en elektries is die pad om te gaan. Vernaam as jy net bietjie rondry, snel baie dieselkoste. So, dis hier van Lekker Waan af, Kragdag 2026. Groete.